Hierdie Vrydag tussen twee koue fronte gaan 'n ysige westewind waai oor die suidelike gedeeltes van die land. So hier is wat jy kan verwag. Oornag tot vroeg Vrydagoggend gaan verspreide reënbuie val oor die verre westelike gedeeltes van die Wes-Kaap, meestal oor die hoë liggende gebiede, maar daai eerste front gaan vinnig oos beweeg. Hy word gedruk deur 'n tweede front wat eintlik maar net gaan gly oor die kus, daai sterk winde veroorsaak en hier en daar 'n ligte reënbui, met meeste van die reën wat gaan val oor die oeverstrand en later versprei hier al langs die suidkus. En dan ook later kan enkele buie val daar in die Oos-Kaap, maar meeste van die reën hier in die verre weste gaan vroeg Vrydag val, met weer later hier en daar ligte reën teen tye. So ons weet tussen daai twee fronte gaan 'n fris tot sterk westewind waai hier al langs die suidkus en ook sterk rukwinde oor die suidelike binneland, so tussen 60 en 70 km/h in sekere gedeeltes waar die weerdiens 'n vlak 1 waarskuwing in plek het vir die binneland van die Oos-Kaap. In die Wes-Kaap, soos genoem, dit is baie vroeg wat die verspreide reënbuie gaan val in omgewings soos Worcester, asook Kirstenbosch, en dan later gaan dit eintlik maar net ysig wees met daai wind wat gaan waai en temperature wat heelwat laer gaan voel as wat dit eintlik wys, en hier en daar ligte reënbui wat kan val. Daai ysige wind gaan ook ligte reën versprei hier al langs die suidkus. Dit gaan winderig wees in Nelson Mandela Bay. Tussen die twee fronte gaan die westewind ook sterk optel hier al langs die kus en 'n sterk rukwinde veral oor die binneland wat skadelik kan wees in omgewings soos Komani en Kwa, en 'n suidwestewind wat sal versprei tussen Oos-London en Port St Johns. Maar in KwaZulu-Natal gaan dit eintlik 'n lieflike warm tot baie warm Vrydag wees met 27 in Pietermaritzburg, 29 in Richards Bay en later die wind wat so 'n bietjie optel hier oor die noorde. Selfde in Mpumalanga is eintlik gemaklik en hier en daar 'n briesie wat gaan waai teen die middag, 30 die middag in Skukuza. Ons beweeg na Limpopo toe en dit gaan ook 'n lieflike sonskyndag wees, temperature so in die middel tot hoë 20s en die wind wat so 'n bietjie gaan optel daar in dele van die Kruger Nasionale Park. Dan in Noordwes ook 'n lieflike dag, temperature in die middel 20s met 'n noord-noordwestewind wat matig sal waai teen tye hier oor die noorde en die weste. Maar in die Noord-Kaap verwag ons ysige toestande, veral oor die suide met ligte reën in plekke, net 8 die middag in Sutherland, 11 in Calvinia. En onthou, die wind gaan seker maak dit voel nog kouer in die omgewings. In die Vrystaat is dit 'n koue oggend, net 1 in Ficksburg, 3 in Bloemfontein, later maksimum van 20. In Gauteng gaan dit 'n aangename Vrydag wees met 23 in Pretoria en Vereniging en later die wind wat so bietjie optel oor die suide. Dan beweeg ons nou na ons buurland toe en ons kan ook sien dat die wind gaan optel hier tussen Lüderitz en Walvis Bay, 27 in Mariental en 25 die middag, 'n sonskyndag vir Windhoek. Die res van die naweek oornag tot Saterdag, agter daai tweede front gaan daai ysige wind nog reënbuie inbring en koeler weer vir die Oos-Kaap en veral KwaZulu-Natal met 'n skerp daal in temperature wat darm vinnig gaan herstel teen Sondag net in tyd vir die ikoniese Comrades Ultramarathon tussen Durban en Pietermaritzburg. Lieflike weer, sonskyntoestande. Moenie worry nie, dis eers heel wat later waar daai noord-noordoostewind gaan optel. Dis al van my af. Geniet jou Vrydag.